Hallo, welkom hier by Farmspace, die Krip Landboufees 2022. Ek praat hier met Hendrik. Hy is by Afgri Equipment in Brits. Ek ons vind uit wat kan hulle alles vir julle bied. Dit kan ek vir julle sê, groentrekkers, spuite, daai tipe van goed, maar kom ons luister 'n bietjie. Hoe lyk dit goed by hulle en hoe maak hulle jou boerdery beter? Hallo julle, ja, ek is Hendrik Kloppers, ek is werkingsbestuurder by Afgri Brits. Jy val sommer met die deure by die huise, nê? Nee, doeksag. Ons is die groentrekkers, ons is is wel voorreg om vir hulle te werk. Dis nie reggies op voorraad. Ons doen alles van 'n grasnyer tot 'n spuit tot 'n katoenplakker tot 'n 8000 tot 'n B enige trekker. Ons maak almal reg. Hier is my area, Magali Stalton, Derby Koster. Nou hier is die ding, jy sê werkswinkelbestuurder, so dit is 'n redelike belangrike gedeelte daai, nê. Want dan nou, salesman verkoop die eerste trekker, jy verkoop die tweede ene, nê. Ja, ons verkoop die volgende 10, 12, 13 trekkers. Jy sê so backward, nee, so backward jam, nê. Nee. Ja, nee, ons is bevoorreg om hulle te werk en die salesman is ons twee salesman se jare ons is redelik wyd ook. So dan oor ja, ek moet die trekker Boer kan nie staan nie, ek moet hom reg maak, ek moet hom reg toer, enige tyd. Dan kom ons trek sommer so 'n bietjie deur hierdie trekkertjies, nê? Nee? Want wat ek graag by jou wil weet is, so okay, right, ons het daai E-reeks, wat jou ervaring tot dusver met hom, hy's nou al 'n paar jaar op die mark, hoe loop hulle? Hulle is lekker utility trekkers, ons het min waarborg eis op hulle, is 'n goeie trekker, dit is 'n bekostigbare trekker, ja, vir die jong opkomende boere, Hulle maar jy weet ook al lekker runarounds nê, wat jy net so 'n bietjie ou sleepwa trekker. Hy tipe van werkies. Okay. Hier is die eintlik is wat ek mee wil by jou wil praat. Ja. Die bees, nê? Okay, neem maar onthou nou nê. Hulle kom uit China uit nê. Hulle kom ja. Right, dis die Chinese goed, nê? Nou hulle is nou wat, 2 jaar hier wat tyd? In Afrika maar 5 jaar al op 'n proef gewees in Afrika, in Zambië. Right, so dis waar hy basies staan. Jy's reg, ja, dit maak nogal 'n verskil. Klim gou daar op en wys my net gou vinnig, nê. Nee. Want jy weet ons het mos deesdae tendens om alles te oormeganiseer. Jy's amper sit jy nou op hy water, nê. Yes, nee, ek is skerp vandag. Daar's gewees het. Ja. Maar okay, ons sal alles te elektronies maak deesdae. Hierdie is 'n solid run of the mill levers trekker, nê? Nee. Net so. Ja, dit is basics. Daar's nie baie drade nie, daar's nie baie staantyd nie. Alles is basies enige operator vriendelik. Vanaand gaan ou te wys. Ja, soos ek jou sê, dit is basies. Hy kry nie daar nie, nou ons het plan nie, nie draad nie. Nie rot goed nog by jou weet. Ons kom kyk hoe ons met die werksbakkies terwyl ons aanhou. Van krag tot air tot tools. Die hele lot. Tegnikuste, die hele lot. Right, so as jy na my plaas toe kom, dan weet ek jy kan my goed regmaak. Nou. ek het jou confidence nodig, hoor. Kom. Nee, net so. Okay, right. Gee gee my hierdie spuite, nê? Daar's 'n klompie verskillende spuite wat nou op die mark is. So hier is nou 4023, nê, nee, die R-reeks. Ja. As ek nou tussen die R en die M en al daai goed gaan, wat is die groot verskille tussen hulle uit jou oogpunt uit? Tegnologie, exact apply, presisie boerdery bedoelende. Kunsmis gaan verstuur. So dit is hulle verander regtig die stelsel in die presisie op die spuite baie soos in hier is die kleintjie die vorige reeks 23 vanaf 24 meter boom, maar hy's ook 'n allrounder, hy kan groot lande spuit en hy kan klein lande spuit. So dit was hy soek. En dan die TLB's, hoe doen hulle?
Goed, ja, ons is niet. Het is nu een jaar in die telbies en een venkelijke constructie, wat goed bij wat. So, nie ons doen, die boere lijken die telbies verschrikkelijk baie. Op die padskrappers en die kruiders en die louders ook. Die myne toets ons nog, ons het nog nie die footprint nie, maar ons is besig. Die John Deere like, verkoop homself, maar die constructie is die nieuwe ding vir ons. Maar ek gee ons in elk geval eerst na 5000 uur moeilijkheid, so jy het nog een keer om te gaan. Ja, nee, na 10.000. O, eerst na 10.000. So ja nie, ons is nie te veel, maar ons het ook goeie technikus te op het. En dis hy, ons het die bel, ons is op die bel se rig nie, maar ons het die bel is eintlik ook al lank in die mark. Verstaan jy? So, dit help ons in sy footprint met die deur ook met die konstruksie. Uitstekend. En dan daai laaste, daai 8R? Ja nee, die nuwe. Die nuwe is die top verkopers. Regtig, hulle is goeie trekkers. Die boere hou van hulle, ons technikuste is mal op hulle te werk en dit het soveel makkeliker vir ons technikuste ook gemaakt. So, alles is net makkeliker om aan te werk, is nie dat daar 3 km se draad in die trekker is. Alles is op departement, soos die engine, die ECU se draad en ander die transmissie se ECU en draad. So, jy kan makkelijk foute opspoor op die trek. En dit spaar my tyd op die einde van die dag, want jy kan vinniger my trekker weer in die gang kry. Net soos die daar sê. Koste besparing. Uitstekend. Dankie baie. Dankie. Was lekker om te ontmoet. Selfde. Right, so. Dit is Afgri Equipment. Brits. Ja, Brits. Dit is belangrik. Brits of niks? Die Brits. Hier so van. Die Krip Landboufees af hier so. Net na by Magaliesburg. As jy in die omgeving is, kom kyk. Ook, gaan download ons app en dan ga jy al ons content kry daar so. Dis hier van Farmspace af, tot volgende keer. Groete.